U luister na Storietyd saam Stella, aangebied deur Estelle Rousseau. A smile is a gesture so small, and it costs nothing at all. You may feel it isn't worthwhile, but oh, the things you can do with a smile. A smile is a happiness being, letting happiness flow just like a stream. It touches the hearts of others in a way that can help brighten up their day. A smile is worth more than any gold. It will keep your heart from turning cold. Keep that warm happiness flowing within. So be sure to wear your warming, cheerful grin. Jy is ingeskakel op Storietyd saam Stella en jy kuier saam my, Estelle Rousseau, op hierdie pragtige Vrydagoggend, die 5de Junie. Nou ja toe, ek hoop jy het al daardie lekker koppie koffie of tee van jou nader getrek. Vanoggend het ek hot chocolate gedrink. By die winkel is daar genoeg koffie en tee om te drink. Ons luister daar in die agtergrond na Evelyn Hart. En die album se naam is The Silence Between Songs. Dis daar bietjie verlore of lang verlore jazz musiek haar uit die 1950s. Mooi nie? Die kanaal op YouTube waar jy dit kan kry is Velvet Needle Society. Onthou julle die lang speelplate? Nou ja, toe. Lekker musiek van daardie tyd. Ek kyk vanoggend na 'n video, is 'n kanaal wat ek volg, van daai kanale wat jy nie nodig het om te dink nie. Ja, jy luister net lekker. En of jy kyk net lekker. Jy kan luister ook, maar dis die kyk wat die eintlike ding doen. Dan is daar nou hierdie mense wat hierdie quick, maar ek weet nie hoe quick is dit nie, maar redelik op die video's is dit vinnig, hierdie haar makeovers doen, nie? Of die grimering. So dan sit daar nou so 'n baie naak gesiggie daar voor hulle. In hierdie geval was dit nou mans en hulle doen ook, sien dit doen of vrouens ook, wat hulle hare verloor, wat aan die bleskop raak is en al sulke goede, en dit gebeur mos maar. En dis nie net ouderdom nie, party mense is sommer jonk, jonk, jonk al bietjie bles. En dan sien jy nou die persoon en dan het hulle nou eers 'n geselsie met hulle en dan het hulle nou so lap wat hulle so voor hulle vat en dan lig hulle die lap nou so oor hulle en dan as jy nou weer hulle gesiggie sien, dan is dit nou die nuwe hulle. En die smiles wat daar uitkom, was nou eintlik die inspirasie vir vandag se stukkie. Eintlik het ek gesoek na Martin Kaywood se smile vir my, wat hy op stories van Meiner Martin gepos het terloops. Die van julle wat altyd Meiner Martin se stories geluister het, weet op 'n stadium het hy sy storie Facebook toegemaak, maar hy het 'n hele rukkie terug vir my laat weet, hy is nou maar weer aanlyn so. Hopelik eersdaags kan ek weer vir julle 'n bietjie 'n paar stories daar lees. Ek het gesien hy het al woes gepos. Maar in alle geval, die smiles wat op daai mense se gesigte is, nê. 'n Party van hulle met traanbelope gesigte wat jare laas 'n bietjie hare bo op die kop gesien het. Dis mos altyd hier langs die kante waar hy so 'n bietjie verloorderige of nog oorbly, maar bo raak hy maar so 'n bietjie verlore. En dan is dit nou weer soos asof hulle nou, jy weet, terug is in hulle jonger dae. En dan loop die traantjies som en ek dink, ai, wat 'n smile nie kan doen nie, nê. Hoe kan 'n smile nie net vir jou wys die geluk wat daar binne in 'n mens se siel is nie? Hoeveel genesing bring 'n smile dan nou nie net nie, nê? Selfs op dae wat jy regtig droewig is, probeer dit bietjie. Of veral as jy kwaad is. Dis 'n moeilike een daai. As jy kwaad is, probeer 'n bietjie net om te smile. Jy hoef nie happy te wees nie, smile net. En dan sal jy sien die aksie trigger ietsie binne in jou en jy kan nie anders as om te voel wat jou mond, weet, om 'n reaksie te hê wat jou mond nou gee nie, want ek dink jou brein is outomaties so geprogrammeer dat as jou mondhoeke hier na jou ore se kant toe trek, nê, as sê jou brein vir jou jy is nou happy. So fake it until you make it, nê. Smile, man. Smile 'n bietjie vandag. As jy in daai verkeer vassit, smile 'n bietjie, man. Dit is nie so goed vir die ou langs jou nie, voor jou nie. Ook nie vir daai plek waar jy dalk nou met ry en heen gaan werk en nie lus is vandag nie. Maar vir jou eie siel doen dit baie goed. En dan is jou dag net soveel beter. En weet jy wat? Dis aansteeklik. 'n Smile nou. Dis aansteeklik. Smile net gou vir die ou langs jou. Jy mag dalk so vinnig 'n frons kry, maar jy gaan definitief gaan jy 'n smiletjie kry. So probeer dit daar terwyl jy in die kar sit. Kyk opsetlik vir die ou langs jou en smile vir hom. Maak net seker dat jy kan vinnig wegry as hy dalk ander gedagtes kry. Nou ja, toe. Hier van my kant af, daar na joune toe. Smile and be blessed and always, always be that blessing too. Mooi loop. Quiet. Like every word got scared, every echo tried to hide it, that you were never there. I rewind, rewind, rewind it. Still you vanish in the glare, and the room stayed quiet. Just your ghost stuck.